Goeiemôre. Ek is Dr. Jerry. Ek is lid van Doxadeo gemeente en ek is ook psigiater. Ek word baie gereeld gevra, hoe kan ons as ouers ons kinders help tydens hierdie COVID-19 pandemie? En wanneer jy verstaan dat tydens 'n pandemie is daar baie spesifieke goed wat gebeur wat vir ons probleme gee, kan dit jou help om jou kinders te help? Die drie goed wat uitstaan is die vrees vir die virus, die onsekerheid oor die toekoms, ons onsekerheid oor gesondheid, oor finansies en werk, en dan quarantaine of soos ons in Suid-Afrika praat van lockdown. Nou, met die vrees van die virus, help jou kind om te fokus op concrete feite. Een virus is een abstracte concept, ons kan hom nie sien nie. Die concrete feite is, ons dra ons maskers. Het jou kind sy masker aangehad vandag? Moet hy hom was vanavond? En het jy jou skoolklere uitgetrek en in die wasgoedmandjie gegooi? Is jy reg vir môreoggend se skool met jou nuwe skoolklere wat reggesit is? Deur te fokus op die konkrete, help jy jou kinders om in die oomblik te bly. En dan kyk veral na jou kind se nuustyd. Kinders hoor die feite, maar hulle verstaan dit nie altyd nie. So beperk wat hulle hoor op die nuus. Ook in jou geselstyd met jou vriende en jou familie, waar ons as volwassenes gesels, kinders hoor dit baie keer en dan kan hulle dit uit konteks uitneem. So wees bewus daarvan. Geef hulle informatie op hulle ouderdomsvlak. As dit baie klein kindertjies is, dan sê ons, daar is, ons kan dalk siek raak, maar ons hou ons self veilig en dinge gaan goed hierso. En dan laat die kinders toe om te speel. Wanneer ons speel, raak ons kreatief. En wanneer ons kreatief is, dan raak ons angstigheid minder. En ek praat nie van georganiseerde speel nie, net gewone lekker speel. Wanneer kinders kreatief speel, verander hulle die wêreld om te pas by hulle fantasiewêreld. En dit skep sekuriteit. En dan julle as gesin, eet saam. Sit die TV en die radio en goed af en spandeer tyd om die tafel of waar julle ook al sit en eet en hoor mekaar se dag. Hoor veral by die kinders wat se grappies was vertel gewees. Wat het op TikTok oorgekom? Hoe het die maatjies gereageer wat iets snaaks gelyk het met 'n masker of so? Onthou julle die swart pes, die Engelse het hulle 'n liedjie gehad, Ring a Ring a Roses. En dit is vir kinders se manier om met die trauma van daai pandemie te cope. So om te lag en te fokus op wat lekker is, help die kinders weer eens om konkreet te cope met wat aangaan. Dan met die onsekerheid. Anker die kinders in dat waaroor hulle beheer het. As jy dan die nuus luister, oral luister, mense sê gereeld, die toekoms gaan soveel anders te wees, dit gaan nooit weer dieselfde wees nie. Tensy jy 'n profeet is, bly in die oomblik. Verduidelik vir jou kinders, vandag het ons gekry. Ons moet vandag doen. Ons weet nie hoe die toekoms gaan lyk nie, maar as ons vandag lekker kan speel, as ons vandag ons huiswerk doen, of vandag skoolgoed was, ons het beheer oor dit. En dit vat harde werk. Deur die kind in die oomblik in te kry, by tye te gaan stilstaan, net te kyk na die sonsondergang, of net die koue te voel, help die kind om deur sy sintuie in die oomblik te bly. En baie keer is dit 'n stryd. As die angstigheidsvlakke hoog is, maar hoe meer 'n mens dit oefen, hoe makliker kan jy as gesin dit toepas. En dan wees baie bewus van jou eie onsekerheid. Beheer jou eie onsekerheid, dat jy nie jou kind se lewe probeer beheer en daardeur jou onsekerheid probeer hanteer nie. Jou kind moet lewe. Ons gaan nie die risiko heeltemal wegvat nie. Ons probeer dit bestuur. So laat hulle lag, laat hulle speel. En laat hulle ook 'n bietjie kansse vat soos normale tye. En dan anker jou kind in julle geloof. Die Here sê mos, as ons moeilike tye het, ons bekommernisse dat ons voor sy voete moet neergooi. En as jy dit voor sy voete neergooi, bid saam met jou kind oor sy bekommernis. En dan sê Jesaja baie goed vir ons, ons moet gaan kyk na God se beloftes. Ons moet hom konstant daaraan herinner. Gaan vat jou kind, laat julle beloftes kry en lê dit voor die Here neer. Dit anker dit in die geloof en maak 'n mens se geloof baie prakties. In die quarantaine is daar twee dele aan. Die een deel daarvan is wat gebeur as iemand siek raak in die huis. Maak planne saam met jou kinders oor wie gaan waar bly as iemand siek raak. Hoe gaan dit lyk? Wie gaan watter badkamers gebruik? As jy 'n badkamer moet deel, hoe gaan dit wees? Gaan daai persoon eers dit gebruik en dan skoon gemaak word of later?
wie gaan kos maak as pa of ma siek raak? Wie gaan kos koop? Dat die kinders weet daar is plannen wat gemaakt is. Zodra die kinders zien die ouders het ideeën, kan hulle al klaar ontspannen en aangaan met hulle normale goed. Nou die grote quarantaine of lockdown isoleer ons vreselijk van ons maats. Kinders mis hulle maats en familie. Help hulle om contact te maken met hulle maats. Want hoe meer hulle contact het en deur hierdie abnormale tye focus op dit wat vir hulle lekker is, hoe meer hanteer ons die angstigheid en hoe minder uit beheer uit voel die kinders. As jy wel besluit te maak om te gaan kuier, wat ons niet mag doen nie, kan die kinders skuldig voel. 6-jarige meisiekie het nou die gebid, liewe Here, vergewe ons dat ons cheat, maar ons mis mekaar so baie. Vat die verantwoordelijkheid by die kinders weg, deur te hulle verduidelik dat jy as ouer maak die besluite. Die verantwoordelijkheid lê by jou as ouer, nie by hulle as kind nie. Hulle volg net. Dit gee sekuriteit, dit help die kinders om te weet, ouers is in beheer. En ons hoef nie totaal in beheer te wees om ons kinders te kan help nie. Ons mag angstig wees, ons mag onzeker wees, maar ons kan filter op wat er ouderdom wijs ons vir wat er kinders wat. Hoe ouder jou kinders is, hoe meer kan jy met hulle deel en hoe meer kan jy hulle help om te kan focus op wat gedoen moet word. En binnen in quarantaine is routine ongelooflijk belangrijk. Als jij jouw bed opmaakt gewoonlijk, is het niet gewoonlijk deel van werk nie. Binnen in quarantaine word het deel van werk. Want het geeft die kind een zin van, ik het iets bereik. Ik kan ook help binnen in die huis. En hier is die ideale tijd voor kinders om extra vaardigheden aan te leren. Kinders kan strijk, hulle kan begin kos kook. Dit geeft die kind die sekuriteit van, ek is nie totaal en al afhankelijk van dit wat daar buiten gebeur nie. My wereld het beheer, en dit wat ek oor beheer het, kan ek binnenin groei. Hierdie is moeilike tye. Wat ons moet doen, kom nie natuurlijk nie. Ons gaan baie keer moet sit en bewustelijk dink oor, wat doen ons anders as normaal weg? En dit vat tyd en vat energie. So jy, pa en ma, die kinders, spandeer een bietjie tyd om te reflecteren oor wat doen ons wat goed werk en wat doen ons wat anders is, wat ons normaal weg gedoen het, wat nie nou werk nie of ons nie kan doen nie. En leer nieuwe vaardighede aan as gezin. En bly binnen in die avontuur van dit van wat ons doen elke dag. So baie sterkte en ek hoop dit gaan baie goed met julle.